Kom ons praat oor 'n vetterige lewer. Ek het 'n vetterige lewer gehad, 'n nie-alkoholiese vetterige lewer. 'n Vetterige lewer word veroorsaak deur hoë trigliseriede vlakke. Hoe kry jy hierdie hoë trigliseriede vlakke? Jy eet baie suiker, jy eet baie stysel, baie fruktose en dan gee dit vir jou hierdie vetterige lewer. Dit is baie gevaarlik. 'n Vetterige lewer kan lei tot lewersirrose en baie ander probleme. Jy geweet, jy kan net 250 gram lewervet in jou lewer dra voor jy metaboliese probleme het. So, met die karnivoor dieet het ek my eie vetterige lewer omgekeer. My hoë bloeddruk omgekeer deur die karnivoor dieet reg te doen. Ons bied die 3de en die 6de Mei, dit is 'n Sondag en 'n Woensdag, die vetterige lewer bootcamp aan op Google Meet. En jy kan ook aan dit deelneem. Maar die coaching wat ek en jy gaan doen, gaan wees op WhatsApp video call. Doen eers 'n coaching sessie met my. 'n Vetterige lewer is iets wat baie mense het, maar hulle weet nie daarvan nie, want jy kan dit nie altyd voel nie. Ek kon myne later voel, want ek het pyn begin kry op my lewer. As jy iemand ken wat dalk pyn op die lewer het, het hulle heel waarskynlik 'n vetterige lewer van verkeerd eet. My milt het ook vergroot. My milt was ook vetterig geweest. So die lewer vergroot en die milt vergroot en die lewer vergroot. Die pankreas kan ook vergroot as gevolg van vet. Trigliserides. WhatsApp my, karnivoor, ketovore coaching. Dit werk. My nommer is in die bio.